by die Kruiskinderkanaal. Vandag gaan ons leer oor die twee Hebreëse woorde uit die Bybel, Vayekhel en Pekadai. Hierdie woorde kom uit die boek Eksodus hoofstukke 35 tot 40, waar die volk Israel die tabernakel bou, die spesiale plek waar Abba se teenwoordigheid tussen hulle sou wees. Hierdie hoofstukke leer vir ons iets baie belangrik. Wanneer God se mense saamkom en hom met gewillige harte dien, gebeur daar iets baie mooi. Die eerste Hebreëse woord is Vayekhel, wat beteken om by mekaar te kom, of om saam te vergader. Moses het al die mense van Israel by mekaar geroep, sodat hulle Abba se instruksies kon hoor. Wanneer Abba se mense saamkom, herinner dit ons dat ons nie bedoel is om Abba alleen te volg nie. Ons volg hom saam as 'n familie. Die eerste letter in die woord is Wav. Wav beteken 'n hak of verbinding. Dit herinner ons dat Abba mense met mekaar verbind. Wanneer ons saamkom om te bid, oor die Bybel te leer of mekaar te help, is ons verbind soos een groot familie. Die volgende letter is Jod. Jod is nou weer die kleinste Hebreëse letter, maar dit verteenwoordig die hand van God. Al is dit klein, is dit baie kragtig. Dit herinner ons dat selfs die kleinste persoon, selfs 'n kind deur Abba gebruik kan word om iets belangriks te doen. Dan sien ons die letter Kof. Kof herinner ons om hoër te kyk en na dit wat heilig is te soek. Dit leer ons dat ons harte en gedagtes op Abba en sy weë gerig moet wees. Die volgende letter is Hy. Hy beteken om te kyk of om te openbaar. Dit herinner ons dat wanneer God se mense saamkom, Abba dikwels sy teenwoordigheid openbaar en ons meer oor hom leer. Die laaste letter is Lamed. Lamed beteken om te leer of onderrig te word. Wanneer ons saamkom soos die Israeliete gedoen het, kom ons om Abba se weë te leer en nader aan hom te groei. So leer die woord Vayekhel vir ons dat God sy mense bymekaar bring, sodat hulle met hom kan verbind, van hom kan leer en saam sy teenwoordigheid kan ervaar. Terwyl die mense dus saamgekom het en geleer het wat Abba van hulle gevra het, het hulle ook besef dat elke klein deel van die werk belangrik is. Dit bring ons by die tweede Hebreëse woord, Pekadai, wat beteken om te tel, aan te stel of om iets noukeurig dop te hou. In Eksodus lees ons hoe Moses alles wat gebruik is om die tabernakel te bou, baie noukeurig getel het. Niks is vergeet nie en niks was onbelangrik nie. Die eerste letter is Pi. Pi beteken mond of praat. Dit herinner ons dat Abba instruksies gegee het en dat die mense mooi geluister het na wat hy gesê het. Die volgende letter is weer Kof, wat ons herinner om heiligheid te soek en in alles wat ons doen na Abba te kyk. Dan sien ons weer Wav, die letter van verbinding. Alles in die tabernakel was verbind aan Abba se plan en elke persoon het 'n rol gehad. Die volgende letter is Dalet. Dalet beteken deur. Dit herinner ons dat wanneer ons Abba gehoorsaam, dit die deur oopmaak vir sy teenwoordigheid in ons lewens. Die laaste letter is weer Jod, die hand van God, wat ons herinner dat Abba se hand alles lei en dat selfs klein dinge vir hom belangrik is. So leer Pekadai vir ons dat Abba elke klein ding wat ons vir hom doen sien, en niks wat vir hom gedoen word, word ooit vergeet nie. Wanneer ons nou hierdie twee woorde verstaan, Vayekhel waar God se mense saamkom, en Pekadai waar elke klein deel belangrik is, help dit ons om beter te verstaan wat in die Bybelgedeelte gebeur het. Nadat die Israeliete die goue kalf gemaak het, was hulle baie jammer, maar Abba het hulle nie verlaat nie. In plaas daarvan het hy vir hulle instruksies gegee om 'n spesiale plek te bou wat die tabernakel genoem is, waar sy teenwoordigheid tussen hulle sou bly. In Eksodus 35 het Moses al die mense bymekaar geroep. Dit is die woord Vayekhel. Hy het vir hulle vertel wat Abba gevra het dat hulle moet doen. Moses het gesê dat enige iemand met 'n gewillige hart iets kon bring om te help om die tabernakel te bou. Toe gebeur iets wonderliks. Die mense was opgewonde om te help. Sommige mense het goud en silwer gebring, ander het mooi materiale gebring en ander het hout en kosbare klippe gebring. Sommige mense het hulle vaardighede gebruik om te bou, ander het naaldwerk gedoen en party het pragtige ontwerpe gemaak. Elkeen het op sy eie manier gehelp. Uiteindelik was die tabernakel klaar. Toe het iets ongeloofliks gebeur. In Eksodus 40 het die heerlikheid van Abba die tabernakel gevul. 'n wolk het dit gedurende die nag bedek en snags
het daar vuur verskyn, sodat al die mense kon sien dat God by hulle was. Baie jare later sien ons iets soortgelyks weer gebeur. In 1 Konings 7 en 8 het koning Salomo die tempel in Jerusalem gebou. Toe die tempel klaar was en die ark van die verbond ingebring is, het die heerlikheid van Abba die tempel gevul, net soos dit die tabernakel gevul het. Dit het gewys dat Abba werklik tussen sy mense wil woon. In die Nuwe Testament leer ons ook iets baie belangriks van Yeshua. In Johannes 13 het Yeshua sy disippels se voete gewas. Voete was gewoonlik die werk van 'n dienaar, maar Yeshua wou sy volgelinge iets baie belangrik leer. Om ander te dien is baie belangrik vir Abba. Yeshua het gewys dat om Abba lief te hê ook beteken om mense met nederigheid en vriendelikheid te dien. In Lukas 16 leer Yeshua ook dat as ons getrou is in klein dinge, ons met groter dinge vertrou kan word. Dit sluit mooi aan by die woord pekedai, wat ons herinner dat elke klein ding vir God saak maak. In 2 Korintiërs 9 leer ons dat God daarvan hou wanneer ons met liefde en blydskap gee. Wanneer ons met blye harte gee, help en deel, bring dit vreugde vir God. Wat beteken dit vir ons vandag? Net soos die Israeliete gehelp het om die tabernakel te bou, kan ons ook vandag vir Abba dien. Ons bou dalk nie 'n tabernakel nie, maar ons kan steeds help om Abba se koninkryk te bou deur die manier waarop ons leef. Wanneer ons iemand by die skool help, wanneer ons met 'n vriend deel, wanneer ons na ouers luister, wanneer ons bid vir iemand wat siek is, of wanneer ons help opruim sonder dat iemand vra, dien ons vir Abba. Soms lyk daardie dinge klein, maar pekedai herinner ons dat God elke klein daad van liefde en vriendelikheid sien. En net soos Vayakel is ons nie bedoel om Abba alleen te volg nie. Ons kom saam met ander gelowiges bymekaar, in die kerk, in Bybelklas en saam met ons families, om oor hom te leer en nader aan hom te groei. Wanneer Abba se mense saamkom en hom met gewillige harte dien, gebeur daar pragtige dinge. Kom ons bid. Abba, dankie dat U ons bymekaar bring soos in Vayakel. Dankie dat U elke klein ding sien wat ons doen, soos pekedai ons herinner. Help ons asseblief om U met gewillige harte te dien, ander lief te hê en getrou te wees, selfs in die klein dinge. Help ons om Yeshua se voorbeeld te volg en ander met vriendelikheid te dien. Amen. Shalom!